O, kyk net hoe hang daai swanger wolke daar. Nee wat, die reën is op ons. Nog hier in Middelstraat wat natuurlik oploop tot deur bo. Die banke is hierso, FNB is hierso, ons is al verby Absa, net om die hoek is Standard. En dan het ons natuurlik ons pragtige ou moedergemeente daar. Ja, die geskiedenis van Parys sal jou mooi duidelik vertel. En hierdie kant natuurlik die ou verlate, verwoeste museum. Sjoe, kyk hoe lyk dit daar. In die middel van die dorp, maar ek hoor hulle gaan mos nou van die goed skuif daar na die nuwe perseel toe van Parys Tourism and Information en die Gazette. Daar oorkant die polisiestasie in Bree. En ons hoop om binnekort pragtige uitstallings te sien wat hier uit die ou museum uitkom. En ons is eintlik aan hulle dank verskuldig dat hulle die geskiedenis vir ons gaan bewaar en voortsetting gaan maak. Ja, dis mos maar waaroor dit gaan. Righto, sien julle in Bree.